Goeiemôre. Ek is Arinda en dit is Bernice hier langs my. Ons is mede-eienaars van A+. A+ is 'n akademiese sentrum in Malmesbury as ook in Langebaan, wat akademiese dienste vir leerders in die omgewing bied. Ons het verskeie dienste soos tuisonderrig as ook sien tafel. As ook so ons het verskeie dienste soos tuisonderrig sessies in die oggende as ook 'n huiswerkklub, wiskundeklub en Afrikaans en Engelse taalklub vir leerders in die middag. So ons het basies vier bene. So in die eerste plek is die tuisonderrig opsie. So ons het leerders wat die impak kurrikulum volg. Hulle is tuisonderrigleerders en hulle kom dan in die oggende hiernatoe vir tutor sessies. Ons help hulle met al hulle inhoud van hulle werk. En dan het ons ook in die middag ekstra klasse, Afrikaans, Engels en wiskunde. En ons gee ook huiswerkklub waar ons die leerders help met al hulle huiswerk en take en mondeling en voorbereiding vir hulle toetse en opsommings en basies alles wat 'n kind nodig het in die middag om sy huiswerk klaar gedoen te kry. Dit is een van die opsies. Van die Ja. So dit is die oggend en dan in die middag ondersteun ons al die hoofstroomskole ook. So ons het beide van daardie dele. Yes. So ons albei was onderwysers in die hoofstroom. Ons het saam skool gehou by Swartland, wat 'n wonderlike skool is. En ons het maar net daar gesien dat daar behoefte is vir kinders wat nie altyd in die hoofstroom 100% inpas nie. So dit is partykeer 'n leerder wat sosiaal sukkel, 'n kind wat miskien sukkel om in 'n groot klas te funksioneer, en dan is dit net lekker om hulle in klein groepies te kan ondersteun. So ons klasse is so 8 leerders en dan kan hulle doen individueel hulle werk en ons tutors beweeg rond en sorg dat almal dan by hulle akademie uitkom. Dis net soveel makliker om 'n kind wat sukkel te help in so 'n klein omgewing. Maar ons is steeds baie ondersteunend van die hoofstroom, want in die middag help ons weer die hoofstroomleerders met hulle ekstra klasse en huiswerk. Ek dink dis bietjie van beide. Ek dink ons albei ons het 'n goeie onderwysagtergrond as ook beide van ons het 'n sielkunde honneurs. Ek doen self my sielkunde, my meesters in opvoedkundige sielkunde. So ek dink dit is 'n passie. Ons is regtig lief vir kinders en die ontwikkeling van kinders, veral as dit wat by akademie kom. Ons wil hê kinders moet akademie geniet. Ons wil hê hulle moet selfvertroue hê. Ons wil hê hulle moet gelukkig wees in die omgewing en regtig glo dat leer lekker kan wees. En so dit is definitief 'n passie. En ek dink dit het natuurlik gegroei. Ons het mekaar ontmoet en ons wou baie graag 'n bietjie iets anders bydra tot die onderwys, 'n bietjie 'n alternatief wees, 'n oplossing wees vir die kind wat nie noodwendig in die boksie pas van hoofstroom nie. So ek dink dit is maar waar ons vandaan kom. So ja, ons was in onderwys, ons het baie geleer, maar ons wil ook 'n bietjie ontwikkel self binne in onderwys. So as die leerders in die middag kom vir byvoorbeeld huiswerkklub, dit is nie so skool nie. Ons wil die kinders help om te groei in hulle akademie. So kinders begin gewoonlik met huiswerkklub in graad 4. Hulle kom hier aan, hulle weet nie hoe om 'n mondeling te skryf nie, hulle weet nie hoe om op te som nie. En dan help ons hulle om die hele proses te leer. So stelselmatig raak hulle al hoe meer onafhanklik. So as 'n kind nou eventually kom by graad 7, 8 en 9, dan weet hy al hoe die proses werk. As dit eksamentyd is, jy maak 'n kalender. Jy begin met jou opsommings vroegtydig. As jy moet leer, jy moet vroegtydig begin leer. Hoe pak ek 'n mondeling aan? Hoe hanteer ek 'n taak? Hoe doen ek navorsing? Dit is alles die tipe van take wat ons die leerders leer om onafhanklik te kan doen op die einde van die dag. So ons het 'n Facebookblad, ons het ook 'n Instagramblad vir beide Malmesbury en Langebaan. Ons het ook 'n kontaknommer, ons het 'n webtuiste, www.apluseducenter.com. Al ons informasie is daar beskikbaar. Hulle kan ook altyd, ons deur is altyd oop, is altyd iemand om 'n besoeker te ontvang, so hulle kan ook net by die sentrum self kom navraag doen as hulle vasbrand. Ek dink baie keer ons sit in 'n gemeenskap waar hier is 'n geweldige klomp skole om ons. Hier is CPM, Better Beginnings, Hoër en Laerskool Swartland. Ons het vir Skoonspruit, Wesbank, Liebenberg en ons ondersteun al die skole. So al die leerders kan in die middag kom vir ondersteuning vir ons ekstra klasse. Ons bied dit aan in Afrikaans en Engels, as ook vir die huiswerksessies. So dit is nie net vir spesifieke kinders of leerders nie, want die akademie is vir almal beskikbaar. Ons help jou om jou toekoms te bou.